Ons kry hoofsaaklik twee tipes tyd. Jy het jou analoog tyd, wat basies maar is soos wat jy op daardie horlosie sien. Dit is 'n wyserhorlosie, hy het arms, 'n kort en 'n lang arm, wat vir minute en ure aandui, en dan het jy jou getalle of jou ure van 1 al die pad om tot by 12. Nou, omdat die horlosie in die rigting loop, wanneer ons in daai rigting draai, praat ons ook altyd van klopsgewys. As jy na dieselfde rigting beweeg om iets in die ronde, as wat daardie wysers van die horlosie draai, dan praat ons daarvan as klopsgewyse beweging, en as jy ander kant om beweeg, is dit anti-klopsgewys. Maar dit is basies 'n analoog horlosie. Dan kry ons digitale horlosies. Dis nou waar batterye of elektrisiteit nodig is, en dis wat jy daar sien. Dit is 'n digitale horlosie, wat nie met arms werk, soos die analoog horlosie nie, maar net met syfers, elektroniese syfers. Maar dan kry ons twee tipes digitale tyd. Jy het jou 12 uur digitale tyd en jy het jou 24 uur digitale tyd. 12 uur is baie dieselfde as wat ons daar gehad het by die analoog horlosie. Jy gaan van 0 wat middernag is tot by 12 uur in die dag, en dan begin jy weer van by 1 vir 1 uur in die middag. Terwyl die 24 uur tyd is basies maar jy gaan net aan van 12, 13, 14, 15 al die pad tot by 24. Nou interessant genoeg, wanneer jy by middernag kom, aan die begin van 'n nuwe dag, dan praat ons daarvan as 00:00. Dis die begin van 'n nuwe dag. As jy aan die einde van die dag kom, weer by middernag, dan praat ons daarvan as 24. Dis nou in digitale formaat, 24 uur digitale formaat. Dan is dit 24. Maar daardie twee, 00 en 24, beteken presies dieselfde ding. Dis middernag. So hou maar net in gedagte, dis dieselfde ding. Dit gaan maar net oor, is dit die einde van die dag of die begin van die dag wat ons dit gebruik. As gevolg van daardie dubbelsinnigheid met middernag, sal jy ook vind dat vliegtye byvoorbeeld nooit presies om middernag sal vertrek nie. Want 'n mens weet nooit, is dit die einde van die dag of die begin van die volgende dag nie. So, om daardie dubbelsinnigheid uit te skakel, is baie kalenders waar tyd vir mense om op en af te klim van enigiets, baie keer so opgestel dat dit nie presies om middernag sal trek nie. Maar wat jy maar basies moet weet, is dat jou 12 uur gaan tot by 12, en dan die 1 uur in die middag, 2 uur in die middag, 3 uur in die middag, terwyl 24 gaan net aan, tot by 24, na 12, 13, 14 en so aan, en wanneer jy met 12 uur digitale tyd werk, dan moet jy die byskryf, NM of VM. VM staan vir voormiddag, so dis in die oggend. So as jy iets het soos 12:03, dan beteken dis 3 minute na middernag. Dis voormiddag, as jy het 12:03 VM. As jy het 12:03 NM, dan is dit 3 minute na 12 in die middag, dan is dit middagete, rondom middagete. So daardie NM en VM is namiddag en voormiddag, is baie belangrik dat jy dit sal byskryf by jou 12 uur digitale tyd, terwyl 24 sê basies jou alles wat jy wil weet. Is dit in die oggend of is dit in die middag, afhangende van is jy verby 12 of nog voor 12. Dan moet jy ook in gedagte hou net, wanneer jy werk in jou 24 uur digitale tyd, dan het jy altyd 2 syfers by die ure nodig. Selfs al is dit 1 uur of 2 uur of 3 uur in die oggend, dan skryf jy dit as 01, 02, 03, terwyl dit nie nodig is om te doen met jou 12 uur digitale tyd nie.